Hierdie week op Kokkendoortjie. Ek's gestres ouer om die woord te sê. Ek stres nie baie nie, maar vandag stres ek nogal erg. Ag, frek. Hier is 'n luitrek situasie. Ek en my mos stry meer as ek en my pa. Tik nie die oom. Kokkendoortjie. 8 uur elke woensdag aan. Net hier op Kyk.